Goeiedag en baie welkom hier by ons oggend oordenking tyd saam. Ons is besig om te praat oor die 40 dae van Jesus se opstanding tot sy hemelvaart. En ons kyk na sy ontmoetings met sy disippels. Die eerste dag se ontmoetings is seker van die merkwaardigste. Kom ons gaan kyk hier in Johannes 20 waar hy oor nog 'n ontmoeting skryf. Johannes 20:6 sê: Simon Petrus het na hom ook daaraan gekom en by die graf ingegaan. Hy sien toe ook die linnedoek daar lê en die kopdoek wat om Jesus se kop was. Die kopdoek het nie by die ander doeke gelê nie, maar was eenkant opgerol. Daarna het die ander disippels wat eerste by die graf aangekom het, ook ingegaan, gesien en geglo. Hulle het nog nie die skrif verstaan dat Jesus uit die dood moet opstaan nie. Daarna het die disippels weer teruggegaan huis toe. Ons sien hier Petrus en Johannes wat hardloop graf toe. Eindelik reisies hou graf toe. En dan kom Petrus eerste daar en hy sien die kopdoek opgerol. Dan kom Johannes daar en Johannes sê iets nogal merkwaardig. Hy sê, ek het dadelik geglo. En tog sê die skrif vir ons, hulle het nog nie alles verstaan wat nou gebeur het nie. Ek dink ek en jy moet hier verstaan, hulle is mens soos ek en jy. Kyk, ons is mos baie braaf en as ek hier praat sê ek, ons glo en ons is sterk en ons glo Jesus kan alles doen en alles. Totdat ek langs daai siekbed staan. Totdat ek die brief terugkry van nog steeds nie werk nie. Totdat ek die brief kry van die prokureur wat sê hulle wil my huis kom haal. Dan is ons nie so braaf nie. Totdat jy by die graf kom en nie verstaan wat nou hier aangaan nie. So Petrus en Johannes, al maak Johannes asof hy dadelik glo, sit hy tog hierdie woorde by. Ons verstaan nog nie heeltemal die skrif wat hier gebeur het nie. En ek wil jou bemoedig vandag. As bonatuurlike geloof vir jou so altyd een treekie te ver is, altyd, Here, ek weet jy kan alles doen, maar gaan nie het vir my doen. Here, ek weet jy het al wow stories en wonderwerke in die verlede gedoen, maar gaan nie het vir my doen, vir my kinders, vir my gesin en my land, my omstandighede. Ek wil jou bemoedig. Petrus en Johannes, daai sterk disippels, daai wow disippels, hulle was maar net soos ons. Hulle het nog nie altyd ten volle verstaan nie en het vat tyd dat die krag en die wonderwerke realiteit te word. So kom ons bid saam. Here, wees geduldig met ons ongeloof. Ons glo, maar ons glo bietjie stadig. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons sien hier Petrus en Johannes kom by die leeg graf. En al wil hulle sê hulle glo, of hulle het geglo, sê hulle maar ook, ons het nog nie heeltemal die skrif verstaan nie. En so is ek ook vandag. Ek verstaan nie altyd hoe hy werk nie. Ek verstaan nie altyd hoe werk die krag en die wonderwerke nie. Maar Here, ek het behoefte. Daar is siekte, daar is werkloosheid, daar is chaos in ons vriendekring om ons. En nou wil ek met daai kinderlike geloof bid, wat sê, Here, ek weet, U kan alles doen. Doen ook iets hier. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir dat U opgestaan het en ons geloof versterk. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.